Hallo, mein Name ist Kobus Portweg en ek help mense om ekstra inkomste te genereer. Wat is dit wat jou trek om te doen wat jy doen? Ek gaan vandag 'n bietjie gesels oor visie. Want visie is daai ding wat jy het, daai groot prentjie, daai droom, daai imagination. Daar iets wat maak dat jy doen wat jy moet doen om jou doelwit te bereik, om te bereik wat jy moet bereik. Het sê dit die einde van die maand is om jou rekeninge te betaal. Het sê dit is om seker te maak jou familie het kos om te eet. Of jy het genoeg geld om jou al jou expenses te betaal, huis, vervoer, kos, kind op skool, as hulle nog op skool is, of as jy op jou eie al is, afgetree, miskien het jy jou maat verloor, hoe lewe jy verder? Wat trek jou? Wie daar visie is, is daar groot prentjie wat die mens vorm. Ek het groot drome wat ek wil bereik graag. Ek het groot drome wat ek graag vir ander mense wil bereik. Ek het absoluut daai idee van dit wat ek hier doen kan help om ander mense aan die gang te sit. Ek konsentreer op startup om te begin uit niks uit die of net idees uit. So dis vir my baie belangrik dat ek mense in die regte mindset kry sodat hulle kan begin dink, en daar is nie net 'n ver droom nie, daar is nie net iets wat ek eendag oor gedink het nie, maar dit is werklik bereikbaar. Ons elkeen van ons het iets, een of ander talent, een of ander skill, wat jy kan gebruik, maar die geheim is om nie selfsugtig te wees nie. Dit wat jy doen, moet tot voordeel van ander mense wees. Dit wat jy doen en wil bereik, moet tot voordeel van ander mense wees. En dit mense rondom jou, jou naaste, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Dis die tweede gebod in die wet. Nou die eerste gebod, jy moet Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. So wat is dit? Dit beteken jy het jouself oorgegee. Jy deel die kruis beweeg, en dan het jy jouself oorgegee, dat is jy nie meer nie. En die tweede gebod, moet jou naaste lief hê, soos jouself, soos jy deel is van God, en God is totale liefde, dan is jou naaste eindelijk ook totale liefde. So, as jy dinge doen, as jy goed wil bereik in die lewe, moet dit die kern daarvan wees, die kern dat jy mense wil help, die kern dat daar moet amper nie die selfsugtige ding wees van ek doen dit so dat ek dit kan terugken, en dit is wat die meeste van ons fouteer. As ons planne maak ons planne oor hoe wat se voordeel ons daaruit kan trek, en ek dink dis hoekom so baie mense sukkel destyds in die lewe. Ons het daai God gegewe iets wat ons moet dryf verloor. En dit gaan maar als oor hoe ons geprogrammeer is deur al die jare van hoe om te dink en hoe om te moet koop sodat ons die produkte kan koop wat die groot bemarkers graag wil hê ons moet doen. Dit sodat ons kan dink soos die 'n groot groep mense wil hê jy moet dink sodat jy hulle slawe kan bly. En dit is kom uit die industriële era uit van daar moet werkers wees. So almal kan nie in beheer wees van maatskappe en daar is nie werkers nie, dan sal dit ook nie werk nie. Maar ons het almal talente. Nou ek kan vir jou gaan werk, maar ek hoef nie te werk op 'n permanente basis vir jou nie. Dis waarna toe die wêreld beweeg is, sodat jy klein kontrakwerk hier en daar kan doen en nog steeds bereik wat jy wil bereik,
maar jy gee jou diens. Nou, diensbaarheid is daai ding van, jy doen het, so dat ander kan voordeel daai trek. Ek dink dit is genoeg vir nou. Hardloop al 5 minute, ek het sê, ek gaan net tot 2 minute video's maak. Ek het 'n programmetjie, as julle sal belangstel, wat julle wys hoe om my 3 bene uit inkomste te genereer. Ek gaan die link by die video's sit. Gaan klik daarop as julle belangstel. Andersins, wag my volgende video. Hoop julle het subscribe, so dat julle die volgende video's kan e-mailkie kry, of hoe julle ook al genotify word van julle video's. En ek sien julle in die volgende video. Ek kan nou amper nie wag nie. So, ek sien julle in die volgende video.